Ek het so rukkie in Amerika gewerk en ek stap toe by 'n groot koöperatiewe maatskappy in. En op die bordjie van die ontvangsdame staan direkteur van eerste indrukke. En dit is so. Mens onderskat dikwels jou administratiewe personeel. Daardie maatskappy het besef dat hierdie ontvangsdame in gewone taal is meer as dit. Sy is 'n direkteur. 'n Direkteur van eerste indrukke. Kantoorpraktisyns oor die algemeen is die gom van enige onderneming. Sy het die vermoë om alles bymekaar te bring, 'n ware kampioen. 'n Kantoorpraktisyn is ook dikwels die hart van 'n organisasie of selfs die temperatuurmeter. Jy weet presies wat in die organisasie aangaan as jy vir die kantoorpraktisyn gaan vra. Die wêreld van werk kan nie bedink word sonder ons kantoorpraktisyns nie. Hulle is ware kampioene. En elke jaar gaan solidariteit en ons soek die kantoorkampioen van die jaar. En wie gaan dit hierdie jaar so wees? En ons wil jou vra om jou kantoorkampioen te nomineer. Daardie direkteur van eerste indrukke, die hart, die temperatuurmeter, die gom van jou organisasie. Ons soek die beste. Nomineer hom of haar as kantoorkampioen en een van die dae maak ons groot aankondigings daarvoor.